Geliefdes en heren, baie welkom bij ons erediens vandaag. Dit is 2 mei 2020 en dit is die vierde week in paasfeesttijd. En ons het dan ook vandaag ons theologische student Stanley Klute, wat dan van de ochtendse erediens voor ons zal waarnemen. So mag u die tijd samen met ons geniet, tot eer van die Heilige Naam. Kom ons bid saam. Heere onze God, baie dankie vir die voorrecht vandag, om weer eens rondom uw woord te kan stil word. Ek wil vraag, Heere, dat u ons sal afsonder en dat u teenwoordigheid vir ons sal deurbreek en vir ons sal krag gee. Seën die bediening van uw woord en laat die seën daarop rus. Amen. Handelinge 9 vers 36 tot 43. En in Joppe was daar een sekere discipelin met die naam van Tabita, wat, as dit vertaal word, beteken Dorcas. Sy was oorvloedig in goeie werke en almoese wat sy gedoen het. En in die dae het sy siek geword en gesterwe, en hulle het haar gewas en in 'n boevertrek neergelê. En omdat Lida naby Joppe was en die disippels gehoor het dat Petrus daar was, het hulle twee manne na hom gestuur wat hom moes smeek dat hy sonder uitstel na hulle moet oorkom. En Petrus het opgestaan en saam met hulle gegaan, en toe hy daar kom, bring hulle hom in die boevertrek, en al die weduwees kom by hom staan en ween en wys hom die onder en boklere wat Dorcas alles gemaak het toe sy nog by hulle was. En Petrus het almal buitentoe gestuur en neergekniel en gebid, en hy het hom na die liggaam gedraai en gesê, Tabita, staan op. En sy het haar oë opgemaak, en toe sy Petrus sien, het sy reg opgesit, en hy gee haar sy hand en laat haar opstaan. Daarop roep hy die heiliges en die weduwees en stel haar levendig voor hulle. En dit het bekend geword in die hele Joppe, en baie het in die Here geglo. Laaste vers. En hy het 'n geruime tyd in Joppe gebly by 'n sekere Simon, 'n leerlooier. Sover die woord van die Here. Familie en vriende, wees gegroet in die oorwinnende naam van ons Here Jesus Christus. Hy wat vir ons sondes aan die kruis gesterf het. Baie welkom by ons erediens vanoggend. My begroeting is spesiaal aan VGK van Wyksvlei Wellington, my praktiese gemeente, sowel as my tuisgemeente VGK Steinkof. Familie en vriende, die teks wat ons gaan oorgesels is Handelinge 9 vers 36 tot 43. En wanneer ons na die skrifgedeelte gaan kyk en terwyl ook ondersoek instel, dan kan ons agterkom as het ware dat die fokuspunt juist gerig is op die krag en genade van God. Geïnspireerd deur God het Petrus dieselfde aan Tabita gedoen. Juist in hierdie daad, nee, hierdie wonderwerk het mense tot bekering gekom. Hierby gesê moet ons vir mekaar sê dat jou geloof niks is as daar geen daad daarmee gepaard gaan. Familie en vriende, wanneer ons na die eksegetiese ondersoek gaan kyk, dan kan ons sien dat Petrus reeds besig was met die werk van sy leermeester. Die mense het natuurlik gesien dat hierdie man geïnspireer is deur God. Familie en vriende, ek meen as die mense nie die wonderdaad van genesing gesien het nie, soos in die geval by Petrus wat hy vir Eneas genees het, sou hulle nie vir Petrus as het ware laat kom het om vir Tabita op te wek nie. Want hulle het tog maar met die verwagting gesit dat 'n wonderwerk van genesing wat reeds gebeur het, weer 'n oproep kon opgedoen het. Of 'n oproep kon opdoen.
aan die geval met Tabitha. Die vraag blyk echter, hoekom het Petrus dit gedoen? Deur slechts om net na die kleren van Tabitha te kyk wat sy gemaakt het. Kon ons dalk miskien armoede of miskien swaarkere sien? Of kon ons die toegewyde tot God met die blote oog sien? Ons fokuspunt vandag, familie en vriende, is gerig op hierdie wonderlike vrou genaamd Tabitha. Ons lees hier van 'n vrou wat beskik oor baie goeie karaktereienskappe. Karaktereienskappe wat gekoppel kan word aan die karaktereienskappe van Christenskap. Van disippelskap as het ware. Ons verneem in spesifiek vers 36 dat sy oorvloedig was in goeie werke en almoese. Eenvoudig gestel, sy het haar daarop toegelê om die regte en die goeie dinge te doen. Byvoorbeeld, soos hulle noem in vers 39, sy het vir die weduwees onder- en boklere gemaak. Dit familie en vriende het van haar 'n geliefde vrou gemaak, omdat sy gefokus was op die swakstes, die armstes, die minder bevoorregtes, en spesifiek nou, in hierdie konteks, die weduwees. Toch, familie en vriende, het sy nie te koop geloop met die goeie werke wat sy gedoen het nie, maar die mense het getuig van die goeie werk wat sy gedoen het. En daarom, familie en vriende, het hulle gehuil en kon nie afskeid neem van hierdie wonderlike vrou nie, omdat sy juis vir hulle baie beteken het. Die vraag is hoe? En dit kan baie maklik beantwoord word, omdat sy omgegeet en deur die feit dat sy klere gemaak het vir die weduwees, sonder om daarvan te praat. Ook baie kon ons sien dat selfs ons geliefde Petrus ons gewys het dat geloof sonder dade niks is, en omdat hy geïnspireer was deur God, kon hy dit doen, deur vir Eneus te genees. VGK SA, die COVID-19 het veroorsaak, dat die kerk se deure gesluit is, in die sin dat ons nie normaal 'n erediens bywoon, binne vier mure, soos normaal weg. Die kerkklokke het stil geword, die vroeg opstaan het gestaak, die slotte hang aan die deure. Formele preke kan wel gekry word op sosiale media, en juist hieruit is daar altyd hoop. Familie en vriende, op die oog af is hierdie 'n baie hartseer situasie in die oë van die Christen. Uit 'n ander oogpunt uit, ja, die gebou self se deure is toe, maar elkeen van ons is die huis van die Here, en nou het die kerk van die Here so groot geword dat mure dit nie kan beperk nie. God se kerk beweeg in die liggaam van die Christen oral, in dorpe, stede, ja selfs in die diepste en donkerste steegie, in die armste huisie. Christene kan nou 'n Tabitha word, wat met haar goeie voorbeeld mense tot bekering bring. Petrus het vir Tabitha uit die dood opgewek deur dit volgens vers 40 neer te kniel en tot sy God te bid. Uit eie krag kon Petrus niks vermag nie, maar nederig, plat op sy knieë, het hy sy God ontmoet wat hom in staat gestel het om 'n wonderwerk te verrig sodat mense tot bekering kan kom. COVID-19 het ons eintlik tot 'n stilstand gedwing. Ons het gevoel asof ons totale beheer verloor het. Dit het ons, soos 'n Petrus, op ons knieë gedwing om ons vertroue in God te stel en dat hy ons sal red. En so sal baie tot bekering kom. Familie en vriende, ek sluit af hiermee deur te sê, wanneer dit voel asof alles verlore is, laat ons neerkniel
en ons hulp van God afbid. So leer ons uit Petrus se voorbeeld. Familie en vriende, die gebou van die kerk kan nie God se kerk inperk nie. Ons as Christene is die kerk van God, wat mense soos Tabitha met goeie werke tot bekering kan bring. Ek sluit af om te sê, is dat my gebed is, dat die kerk nooit weer beperk sal word binne vier mure nie, maar dat ons as Christene op ons knieë voor God en deur ons goeie dade, soos 'n Petrus en Tabitha, siele na Jesus sal lei. Mag u dit ter harte neem en dit uitleef tot eer van die Here. Kom ons bid saam. My Here, baie dankie dat u vir ons uitgespaar het vanoggend. Dankie dat u ons herinner dat u alleenlik God is. Dankie dat u sulke pragtige voorbeelde in die boek Handelinge vir ons wys van u krag en u dade, maar ook u genade. U wys ons eintlik dat met u kan ons berge verslaan, met u kan ons tot eer van u naam wonderwerke laat geskied. Mag dat hierdie voorbeeld van Tabitha ons herinner aan 'n kragtige en almagtige God. Mag hierdie COVID-19 in die naam van U verslaan word. Mag U seëvier, mag U naam seëvier. Mag ons roem in U heerlikheid, leermeester. Maar beskerm ons teen die aanslag van die duiwel. En mag ons ons aandag vestig op dinge van ewigheidswaarde. Mag ons ons oë op U gevestig hou. En laat U wil ten alle tye geskied. Amen. Geliefdes in die Here, dit aan die woord van God. Ons gee dan ook hierdie week se voorbiddingslys deur, sodat u dan ook hierdie geliefdes in gebed kan opdra. Suster Darryl Prins van wijk 8 en 9 is siek thuis. Suster Esme Smit van wijk 8 en 9 is siek thuis. Suster Joan Morris van wijk 8 en 9 vir ons voorbidding. Bro Ernest Phillips van wijk 8 en 9 vir ons voorbidding. Bro Moos Adams van wijk 10 vir ons voorbidding. Suster Katie Manuel van wijk 10 vir ons voorbidding. Suster Maria de Vries van wijk 10 vir ons voorbidding. Bro George Mintoor van wijk 15 is siek thuis. Suster Elise Williams van wijk 16 sterk aan thuis. Bro Sam Prins van wijk 18 is siek thuis. En bro Piet Gertse van wijk 18 sterk aan thuis. En bro Selwyn Smit van wijk 19 sterk aan thuis na operasie. Familie en vriende, dit dan ons siekelys vir die week. Kom ons dra ook hierdie individue, ons lidmate op in gebed, wanneer ons stil word voor die aangesig van die Here. En ons vertrou die Here sal die goeie werk ook in hulle lewe volbring. Ek wil graag Sefanje 3 vers 17 toebid oor ons siekelys. Die Here jou God is by jou, 'n held wat verlossing skenk. Hy verheug hom oor jou met blydskap. Hy swyg in sy liefde. Hy juig oor jou met gejubel. Mag die Here se hand van genesing en bewaring oor ons siekelys wees en mag die Here sy goeie werke in ons lewe voltooi. Mag die Here u seën. Familie en vriende, broers en susters, dit bring ons dan aan die einde van vandag se erediens. Dankie dat u ingeskakel het en ons wil ook baie dankie sê aan ons teologiese student Stanley Kloete vir die besondere woord vandag. Mag die Here ook vir u seën met u studies. Geliefdes, kom ons raak stil en dan bid ons saam. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.
Geliefde, baie dankie dat jy vandag geluister het. Mag jy 'n geseënde week hê. Totsiens.